Ik wou vroeger die week al 'n draai kom maak het, maar ek het nog so baie gehad om te proses. Jy het maar verstaan waar my kind. En ek kan nie self sê. Meen geen ma verwag dat haar kind na meer as 20 jaar by haar deur ingestap sal kom nie. Dankie. Ik kan verstaan dat het voor mami ook een skok was. Maar jy moet nie verkeerd verstaan, my kind. Ek bedoel dit lelikie. Toe jy verlede by haar deur instap, het was maklik die beste dag van my lewe na in jou geboorte. Nee, die skok was 'n bietjie groot geweest. Ik heb ook niet gedacht dat ik ooit weer mijn ma zal zien. Nie. Nadat ik groot genoeg was om te beseffen dat zij niet meer daar is. Nie. En jou pa, Franklin? Wat van hem? Het jy ooit na al die jare vir hom gevra wat van my geword het? Meer als wat ik kan onthouden. En wat het hy toe vir jou 6 jaar gevra het? Ik kan niet onthouden hoeveel stories er was. Nie. De eerste keer toen ik gevraagd had op een baie jong ouderdom, heeft hij mij gezegd dat mami zijn zuster ziek is. Mami van haar gaan kuier voor een paar maanden. Kan het nie glo nie. Ik begin achterkom dat ik kwaad raak als ik oor mami vraag. Maar een jaar of zo heeft ik kom weer gevraagd. Die keer heeft hij in tranen uitgebars en gezegd dat mami niet meer leven nie. Hoe kon jou pa so laag daal, Franklin? Ik begin achterdochtig raak toen ik die phone calls hoor. Waar hij zei, ek's fijn bij hem. Ik heb niet een maan nodig. He. In my lewe was 'n hel onder jou pa en sy familie, my kind. Eers was ons in die huwelik en gedwongen omdat ons jong was en ek verwag. En ek kon dit nog hanteer. Maar toe hulle eers my kind vir jou beskryf as 'n fout en 'n glipsie, is dit ook genoeg gehad het. Ek wou toe skei. En dis toe my lewe 'n nagmerrie word. Nou, wat het toen gebeurd? Hulle om te begin het hy my eers emotional begin abuse. Ek was selfs met dood begin dreig 'n paar keer. Terwyl ek jou verwag het. Jou geboorte was seker die ding waarna die meeste uitgesien het. En dus toe hy sy revenge kon kry. En dat is toen ik zijn troostprys word. Die mij weg te vat van mami na geboorte. Vir my kan ek het eens meer geweet waar om te begin soek nie. Nou pa het maar nog al die jare sy weg opgekoop met geld. Het is jammer dat mami moest alles dat deurmaak. Soek maar bly, jy kom nou hier aan of van jy klaar groot is, anders dat ek vandag 'n dowe kind gehad. Huh? Hoe bedoel mami? Ag, na jou pa, dus ek moes toen nog getroud met 'n generator situation, 'n sterk snorker. Ja, blij is ik nou mijn oren het dit gemis voor 25 jaar. Ja, so eintlik skuld ek en jy jou pa dankie. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy geef ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.